Ek het mos nou so 'n paar jaar gelede aan 'n kompetisie deelgeneem om soos Lady Diana Spencer te lyk en aan te trek. Hierdie was die wentrofee. Ek het hom nie gewen nie, maar die meisietjie wat aan my tafel gesit het, het hom gewen en ek het hom by haar geleen. Ek sal hom teruggee as ek haar weer sien. Ek het hierdie borsspeltjie gewen want ek het die minste soos Lady Diana gelyk en aangetrek, maar ek het die hardste probeer. Toe het ek op die social media's gaan kyk, jy weet, bietjie raad en advies gaan soek van wat doen ek moontlik verkeerd. Ek was op die Facebook, die Instagram, die TikTok. Toe kom ek af op Exclusively Monica's. Man, ek sê vir jou, sy trek aan van piepklein tot FXL en anything in between. Ek dink met die regte patrone en materiaal sal sy tot 'n Wendy huis mooi kan opdolly. Nou hulle is lekker aanlyn getrein. So jy kan aanlyn bestel en dan tjoeke tjoeke poep poep stuur hulle dit vir jou enige plek in Suid-Afrika, selfs oor die water as dit dan nou nodig is. Hulle swem nie, so jou klere gaan nie beskadig raak nie. Moenie worry nie, hoor. Ook kan jy hulle kontak op WhatsApp. Daar's 'n lekker nommertjie daaronder aan jou skerm. Jy kan hulle daarop kontak en sê wat jy wil hê en hoe jy dit wil hê. En natuurlik het hulle 'n amakrker. Daai ding wat jy start as Eskom nou weer afvoel die dag. Wat beteken? Hulle werk sonder ophou. Nee, hulle vat nie breke tussenin nie, want hulle het 'n generator wat hol as Eskom nie kan nie. So by hulle is daar geen delays nie. Exclusively Monica's het 'n winkel in Bloemfontein en Clarens. Clarens is daar in die Oos-Vrystaat, pragtige plek. As jy soontoe ry om al die kunswerk en goed te gaan kyk, stop sommer daar. As jy wil weet watter winkel is Monica's se, dan kyk jy vir die padda onder die Delicious Monster. Dis hoe jy weet jy het by haar tuis gekom. En as jy nog onseker is, die tweede teken is as daar 'n French bulldog by die hek lê, dan vra jy vir hom, "Wat is jou naam?" En hy sê, "My naam is Sir Bentley." Dan gaan jy in, maar dan is jy by die regte plek. Dan is jy by die winkel, want kyk, sien is glo, maar voel is wragtig. So Sir Bentley kyk ook vir beginsels. Hy vat nie sommer nonsens nie. Kyk, in Dubai is 'n kameel mos R1 miljoen werd, maar camel toe, niks nie. Niks sulke dinge nie. En dan is daar natuurlik ook in die winter 'n sekere deel van 'n vrou se lyf wat punt in die wind staan as dit koud is. Dit ook kwaliteitsbestuurder Bentley gaan dit nie afteken nie. Mode is om iets van jouself te sê sonder om woorde te gebruik. So gaan besoek Exclusively Monica's webtuiste en laat jou klere 'n slag namens jou praat, want jy het nou genoeg gesê.